Ons is by mekaar in die naam van die drie enige Heer wat hemel en aarde gemaak het. Die woord sê, tog het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sonde is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons geneesing gekom. Genade, vrede en liefde vir julle, van God ons Vader, van Jesus Christus, ons Heer en van die Heilige Gees. Amen. Die gemeente sing gesang 190 in die liedboek strofe 1 en 3, ou gesang 10, strofe 1 en 3. Grote God, aan U die eer, heerlik is waar U regeer. Hemels is die majesteit, heilig die geregtigheid, die wat alles onderhou, die is ewig en getrou. Gesang 190 is ou gesang 10, strofe 1 en 3. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie,
anders wat aan hom behoort nie. Aangesien ons nou weer opnuut ons sonde en ellende uit die wet erken het, laat ons ons skuld bely in die sing van Gesang 491 strofe 4 en 5, is die ou Gesang 191 strofe 4 en 6. Nie die voorkoms dat ons van hom sou hou.
Hy was verag en deur die mense verstoot, 'n man van lyding wat pyn geken het. Iemand vir wie die mense die gesig wegdraai, hy was verag. Ons het hom nie gereken. Tog het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sonde is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons het almal gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop. Maar die Here het ons almal se sonde op hom laat afkom. Hy is mishandel, maar hy het geduldig gebly, hy het nie gekla. Soos 'n lam wat na die slagplek toe gelei word, soos 'n skaap wat stil is as hy geskeer word, het hy nie gekla. Terwyl hy gelei het en gestraf is, is hy weggeneem. En wie van sy mense het dit ter harte geneem dat hy afgesny is uit die land van die lewendes? Hy is gestraf oor die sonde van my volk, hy het 'n graf gekry by die goddeloses. Hy was by sondaars in sy dood, al het hy geen misdaad gepleeg nie, en al was hy nooit vals. Dit was die wil van die Here om hom te verbrysel, om hom die pyn te laat ly. Dan hoofstuk 55 vers 1 tot 3 en dan vers 8 tot 11. Kom almal wat dors is, kom na die water toe. Selfs ook die wat nie geld het nie, kom koop en eet. Ja, kom koop sonder geld en sonder om te betaal wyn en melk. Waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie? Waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, sodat julle kan eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat daar is. Gee aandag en kom na my toe, luister en julle sal leef. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit. Ek wil my troue liefde aan julle betoon soos aan Dawid. My gedagtes is nie julle gedagtes nie. En julle optrede nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede en my gedagtes bo julle gedagtes. Die reën en die sneeu kom uit die hemel uit en dit gaan nie daarheen terug nie, maar deurweek die aarde en laat die plante bot en vrug dra, sodat daar saad is om te saai en brood om te eet. So sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigte sake terug na my toe terugkeer, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur. Tot sover lees ons uit die woord van die Heer. Die woord is heilig en waar, kom ons bid saam. Ons almagtige en drie-enige Heer, ons dank U vir elke dag se genade in ons lewe. Ons dank U dat ons mag terugkyk op elkeen van ons se lewenspad en dat ons teenoor mekaar kan getuig om te sê die Here was daar. U behoed en bewaar ons teen kwaad en boos. U beskerm ons en U seën ons ryklik, dat ons selfs in die donkerste donker kan vertrou, kan weet U laat ons nooit alleen. Heilige Heer, ons vra vir die opening van U woord. Ons vra vir die vastlegging van U boodskap. Ons bid om die werking van die Heilige Gees. Want ons is stil afhanklik van U genade. Daarom bid ons dit in Christus naam. Amen. Kom ons sing gesang 307, strofe 1 en 3. In die liedboek is dit 257 strofe 1 en 3. In die ou boekie is dit 307 1 en 3. O Heer, maak oop my hart se poort, maak my ontvanklik van die woord. Wat my raad en wil verklaar, laat my die woord altyd bewaar. 257 in die liedboek, 307 in die ou boekie, strofe 1 en 3. Oh,
gedagtes nie, julle optrede nie so min soos myne nie. Soos die hemel hoër is as die aarde, soos my optrede verhewe bo julle gedagtes. Broers en susters, ons is in die kerklike jaar tussen die lijdenstyd en hemelvaart. Komende donderdag is nou ons hemelvaartdiens. En met die lijdenstyd het die mens nou, is die gedagte dat die mens moet kyk na al die verskillende aspekte van Christusse lijden en menslike lijden hier op die aarde. Dit is waarom dit 7 weke vat. En vandag is nou ons voorbereidingsdiens vir volgende Sondag se nagmaal. So ons moet kyk, wat het dit beteken, nie net Christus se kruisiging en sy opstanding nie, maar ook dit wat met hom in daardie laaste tyd gebeur het voor die hemelvaart. Hoekom is dit vir ons belangrik en hoe verstaan die Bybel die sake wat daar gebeur het, sodat ons komende Sondag met die regte gesindheid hier by die nagmaalstafel kom aansit. Die voorbereidingsdiens is eintlik maar iets wat redelik laat in die kerklike lewe ontstaan het. As mens daar in Handelinge gaan kyk, dan het die eerste lidmate elke byeenkoms wat daar was, elke keer is daar gelowiges by mekaar gekom het. Dit was reg deur die week, omdat hulle van plek tot plek by mekaar sy huise geëet deur die week. Dan was elke byeenkoms nagmaaldiens gewees. Ons die vraag, hoekom kan ons dit dan nie maar net so doen nie? Waarom hou ons dan nou die nagmaal net hier in die kerk? En die rede is baie eenvoudig, dit is om die dwaalleer keel af te sny. Het sou baie gaaf wees, dat elke keer as ons as gelowiges by mekaar kom, sit ons by mekaar en elke keer as ons eet, dan herdenk ons die kruisiging van Christus. Want dan word het soveel keer meer, soveel keer duideliker gemaakt. Wat met die tyd gebeur het, is dat mense so makkelijk die verkeerde betekenis daar gegee het. En dat mense met prestasie godsdienst begin het, en dies meer. En dit is waarom dit later teruggebring is in die kerk in. Dat die kerk gesê het, maar dan moet die mens die situasie daarom so beheer, dat daar nie allerlei verkeerdhede by die nagmaal insluip. En dit saam in die tekst wat Paulus beskryf het, waar hy sê, elkeen wat nie ondersoek doen voor die nagmaal nie, eet en drink en oordeel oor homself. Dit is die rede waarom ons nagmaal op hierdie spesifieke manier hou. Dit is waarom die voorbereidingsdiens ook daar is, dat ons daarom so af en toe erns maak met die saak van nagmaal. Eintlik behoort 'n gelowige mens se lewe so te wees, dat ons elke dag van ons lewe by nagmaalsgeleentheid moet met vrymoedigheid moet kan gaan sit. Dit is hoe dit veronderstel is om te wees. Ons kan nie sê ons leef deur die kwartaal soos wat ons wil, en dan die laaste weekie voor nagmaal, ons gegooi alles net reg kry nie, dan is ons op 'n dwaalspoor. Jesaja 53 is waarskynlik een van die bekendste voorspellings en Christus tekste in die Ou Testament. Jesaja 53 verduidelik vir ons precies wat die Here Jesus self op aarde beleef het, dit wat na sy kant toe gekom het, en dit verduidelik ook vir ons wat die mense van hom gedink het. Die dienaar was soos 'n loot wat voor die Here uitspruit, soos 'n plant wat wortel skiet in droë grond. Hy het nie skoonheid of pracht gehad dat ons na hom sou kyk nie, nie voorkoms dat ons van hom sou hou nie. Hy was verag en deur die mense verstoot, 'n man van lyding wat pyn geken het, iemand vir wie die mense die gesig wegdraai. As ons praat van sukses in menslike terme, dan praat ons van iemand wat in sy motorhuis met 'n maatskappytjie begin en daardie maatskappy opvat totdat dit 'n wêreldreus is, waar daar nou baie sukses en baie geld en alles ter sprake
was, dan sê ons maar, daardie persoon het sukses bereik. Toe Christus alles gedoen het wat hy op die wêreld moes doen, toe sy doodgemaak daarvoor. So in menslike terme, as ons daaroor moet dink vir die res van die wêreld oor sukses ding, dan kan ons nie sê op daardie manier was Christus se lewe 'n sukses nie. Want hy het nie 'n maatskappy gestig wat geld maak. As ons uit die geloof uitkyk op die manier wat die Bybel dit vir ons sê, dan was dit presies soos dit moet wees. Die dienaar was 'n loot wat voor die Here uitspruit, soos 'n plant wat wortels skiet in droë grond. Dit wat Christus met sy lewe gedoen het, was presies wat moes gebeur het op die tyd wat dit moes gebeur het, op die manier wat dit moes gebeur het, sodat daar vir ons redding kan wees. As mense dus uit die geloof uit daarna kyk, dan was dit een van die belangrikste gebeurtenisse in die geskiedenis van die mensdom gewees. Christus as mens het nie een greintjie van die pad afgewyk wat God verwag nie. Nêrens op geen manier het altyd gedoen wat reg is. En daarvoor het die mense hom vertrap, daarvoor het hom gehaat. Aan die een kant, die mense wat ongelowig was en vir die verkeerde redes by die saak betrokke was, het hulle ontbloot, het hulle ontmasker. Die mense wat met geloof daarmee saam was, het skaam geword omdat hulle gewete aangespreek het. Ons moet 'n gedagte hou. Jesus se disippels het nie mooi verstaan waarmee hy besig was nie, tot nadat hy aan hulle begin verskyn het. Die al wat hy gekruisig is, het hulle vir hom twee swaarde gegee. Toe sê hulle, hier swaarde. Hulle het gedink, die aardse koninkryk gaan gevestig word, hy gaan die nuwe koning wees van die staat van Israel, wat die Romeine in die land gaan uitjaag. Dis presies wat dit nie was nie. Jesus se koninkryk is 'n geestelike koninkryk. Dis 'n saak van geloof wat in die harte van mense leef. Die teks praat daarvan dat mense hulle gesigte wegdraai om verag en om nie reken nie. Dit is ondankbare werk wat hy hier vir ons op die aarde kom doen. Ondankbare werk is daardie kere wat ons maar liewer 'n paar rand afknip en iemand anders betaal om werk te doen waarvoor ons nie kan sien en waarvoor ons nie lus is. Dis ondankbare werk. Iets waarop ons eintlik amper wil neersien en sê maar ek gaan nie dit doen. God self het uit die hemel uit mens geword en hy daardie werk kom doen. Jy sien, dit weeg baie swaarder as mens vanuit die skrif na dit begin kyk wat hy vir ons begin doen het, wat hy vir ons gedoen het. En dit loop daarop uit, dat Christus self nie een oomblik getwyfel het oor wie hy is en waarom hy hier is. Vir hom was het van die begin af precies duidelik, dis sy doel in die lewe. Dit is waarin hy op pad is en hy het vir sy disciples gesê, want dit het baie lank gevat voor hulle het verstaan. Wat hy vir ons gebring het en wat die betekenis van sy lewe is wat ons in die komende week in gedagte moet hou as ons die voorbereiding doen vir die nagmaal, is dat hy die pad na God toe weer oopgemaak het. Hy het die belofte van redding wat al by Abraham begin het, het hy duidelik sigbaar gemaak. Die mense wat die pad van Abraham af geglo het, wat verstaan het, daar is 'n belofte van Abraham gegee, kon sien, maar hier word dit waar. Hy die vergifnis tot die ewige lewe kom verduidelik, en hy dit kom waar maak. Broers en susters, as mens na die verse van hoofstuk 55 kyk, dan sê hy, kom almal wat dors is, kom na die water toe. Selfs ook die wat nie geld het nie, kom koop en eet. Ja,
koop sonder geld en sonder om te betaal baie geld. As ons nou vir oomblik terugdink wat die Bybel sê waar hy met die Samaritaanse vrou gepraat het. Dan sê hy vir haar: "Julle aanbid sonder om te weet wie julle aanbid." Dan sê hy ook vir haar: "Maar hy is die lewende water." Een van die geleenthede in 'n mens se lewe waar 'n mens die waarde van geloof die beste sien, is waar iemand op sterwe lê, waar daar geloofstroos is. As mens by 'n sterwende persoon kom en daardie een is kalm en rustig, omdat daar geen twyfel is oor wat na die dood op die mense wag, dan beleef ons hoe die lewende water in ons lewens werk. As mens die dood in die oë gekyk het, en jy besef maar jy is nie daarvoor bang nie, jy is dalk onseker daaroor, maar nie werklik bang daarvoor nie, dan weet ons wat die waarde is van dit wat Christus vir ons gee, as hulle hier sê: "Almal wat dors is, kom na die water toe, koop en eet sonder om te betaal." Nou spreek hy ons ook so'n bietjie aan, van vers 2 af. Waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie? Waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, sodat julle kan eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat daar is. Doe nie self tog maar die guns, luister baie fyn as mense oor geloof begin praat. Luister hoe slyp die foute in die geloofsleer in mense se alledaagse lewe. Een nou dink, as hy hierdie saak so en so en so bedryf, dan sal daar beslis seën wees. Die volgende nou lees 'n teksvers raak en pluk hom heeltemal uit verband uit. En dan moet daar beslis seën wees. Al wat mense is, is dat hulle wil hê. Hulle wil dit hê, hulle wil dit hê, hulle wil dit hê, hulle sal doen wat nodig is om dit te kry. Dit is nie wat hier geskryf staat. Die woord van die Here is baie duidelik. Dit wat u en ek die nodigste het, die vergifnis en die troos van die evangelie, is iets wat gratis na ons kan toekom. Ons kan dit net vat en dit uitleef. Ons kan nie iets anders daarmee doen. Dis waarom hulle vir Simon die tovenaar daardie tyd so vasgetrap het, toe hy sê: "Verkoop dit aan my, want 'n mens kan dit nie koop nie." As ons dit van toepassing moet maak op die voorbereiding wat elke gelowige moet doen, dan moet dit ons tot inkeer roep, op 'n positiewe en op 'n negatiewe manier vir ons lewe. Ons moet onsself die vraag vra: daardie gratis wat ons gekry het, daardie verlossing wat klaar verdien is en wat klaar deel is van ons lewe, wat maak ons daarmee? Dit kan een van twee kante toe gaan. Aan die een kant kan ons die klem van ons lewe op die verlossing val, of die klem van ons lewe kan op die sonde val, want ons is verloste sondaars. As ons leef en ons kan met vrymoedigheid sê, ons weet, ons gee toe en ons stry teen dit en dit en dit wat verkeerd is in ons lewe, dan moet ons juist daardie pakkie hier in die nagmaalstafel toe bring. Want ons gaan nie van daardie pakkie ontslae raak sonder dat die verlossing deel is van ons lewe. En as ons het reg gekry om die verlossing in ons lewe te laat duidelik word, dat ons een van daardie stukke onkruid wat in ons lewe groei uitgepluk het, dan bring ons daardie dankbaarheid na die tafel. Dat 'n mens kan dankie sê vir die omkeer en die inkeer en die terugdraai wat daar wel plaasgevind het. Ons loop so maklik die gevaar dat ons lou warm is in die geloof, dat ons dink as ons voorgestel en aangeneem is,
is, dan moet ons nou die plateau bereik waar ons nou aangaan vir die res van ons lewe. Jy moet onthou, om voorgestel en aangeneem te word in die kerk, is maar basies net die punt, soos wanneer mense op die skool uitgaan. Sommige mense gaan vroeër in die skool uit, sommige mense gaan eers betrek in die skool uit. Maar dan begin die lewe eers. Dan begin jy met jou daaglikse werk. Die beginsel geld ook in die geloof. Die slag as ons aangeneem en voorgestel word in 'n gemeente, dan begin ons geloofslewe eers, dan moet dit begin spoed kry. As ons kyk na verse 8 tot 11 van hoofstuk 55, my gedagtes is nie julle gedagtes nie. Julle optrede nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede, my gedagtes bo julle gedagtes. Broers en susters, kom ons vra dit baie eenvoudig. Waar op aarde is daar 'n mens wat vir ons 'n opstanding en 'n hemelvaart kan naboots? Wie kan dit doen? Daar is nie so iemand. Daar is nie iemand wat kan maak wat met Christus op verskeie maniere en tye en plekke in sy lewe gebeur het of wat hy self gedoen het. Wat dit betref is hy enig. Dis net hy. As ons die biografie lees soos dit opgeskryf staan, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, dan moet ons weet, dit is rofweg binne 50 jaar opgeskryf nadat hy geleef het, deur mense wat dit self beleef het. Maar hoeveel keer het ons al gehoor, die Bybel is so nie waar nie, die Bybel is so nie waar nie, die Bybel kan mens hier nie glo nie. Maar dieselfde ou wat so vasklop teen die Bybel, aanvaar sonder blik of bloos dat Sokrates in daardie jaar gebore is, dat hy dit en dit gesê het, alhoewel dit alles 200 of 500 jaar na die tyd opgeskryf is. So wat Jesus gesê het, wat binne 50 jaar opgeskryf is, nee, dis nie waar nie, maar wat iemand uitgedink het wat 200 of 500 jaar later opgeskryf, dit is waar, dat ons glo. Ons moet mooi besef met wie ons dit in die geloof te doen het. Ons Heer en ons Meester, Christus van Nazareth, is nie ons speelmaatjie. Hy is nie iemand wat sommer maar net hier aan die kant hardloop om ons elke keer te help as ons ietsie nodig het. Hy is die magtigste wese wat daar is. Hy is die heel grootste en die heel sterkste van alles. En hy het vir ons mens kom word. Die feit dat Christus opgestaan het, dat die disippels hom gesien het na die opstanding, is die bewys dat hy werklik leef. Ons hoef nie bekommerd te wees daaroor nie. Dis nie 'n storie. Dis nie iets soos Kersvader of die tannemuis. Dit is iets wat werklik gebeur het en dit is die bewys dat dit gebeur het. En die feit dat hulle sy hemelvaart beleef het, bewys waar hy nou is wat hy nou doen. Christus is nou aan die regterhand van God die Vader en hy regeer vandaar ons lewe. As ons volgende week by die nagmaaltafel kom aansit, dan doen ons dit met kinderlike opregtheid en kinderlike vrees, met nederigheid in ons harte. En ons bring ons hele lewenspakkie na hom toe. Dit wat goed is en dit wat sleg is, dit wat mooi is, dit wat lelik is. Kom sê dit hier aan die voete van die kruis neer, al is dit nou net in ons gedagte wêreld. Ons dink, dit is wat hy betaal het, wat gaan ons daarmee doen, en dan vra ons dat hy ons daarmee sal help. Om 'n gelowige mens te wees, in 'n stikkende wêreld, is baie groot genade. Dit is 'n baie groot gawe wat die Here vir ons in die hart lê, dat ons mag glo, en ons moet met ywer daaraan werk, met vreugdevolle ywer, wat ons hele lewe daarvan sal getuig. Amen, kom ons bid saam.
ons troue Vader, deur alles heen, vir soveel duisende jare sorg U al vir U kinders op aarde. En al het die liggaam van die gelowiges al soveel keer afgedwaal, en al het ons soveel verkeerde dinge gedink en gedoen en gesê, en al het die gelowiges U by tye vergeet, daar het U getrou gebly. U bewaar elke keer weer die 7000, wat nie die knie voor Baal buig. En omdat U dit so gedoen het, troue Vader, kan ons vandag by mekaar kom om dankie te sê. Om te lees, om te leer, om te luister en te bid en te sing. Ons bid, troue Vader, en met ons nederige mense woorde wil ons U groot maak vir alles wat U van ons ontvang, wat ons van U ontvang. Ons wil U groot maak, Heer, oor die seëninge wat U so mildelik oor ons uitstort. Ons wil U groot maak vir alles wat ons ontvang, sonder dat ons dit raak sien of besef. U het die afgelope week ons jaarlikse bazaar so ryklik geseën. Ons gemeenskap is tot 'n groot mate geseënd in die sin dat ons kan voortgaan met ons daaglikse lewe, en dat al die inperkingsreëls nie so drasties inslaan soos wat dit op ander plekke inslaan nie. Ons is gespaar in 'n groot mate van boosaardighede soos plaasaanvalle en brutale roof en moord. En in die geloof moet ons voor U nederig stil word en dankie sê. Ons bid ook vir U krag en U ondersteuning in die gevalle waar dit wel voorkom, en waar mense wel swaar en hartseer beleef. Ons kan terugkyk op een van die beste reenseisoene in 'n baie lang tyd. Ons glo dat ook dit so mildelik uit U hand na ons kant gekom het. Troue Heer, wil U ons toch van hieraf behoed en bewaar, wil U aan ons die lewenspad uitlê waarop ons moet stap, wil U ons toch een en elk van ons gemeente, die wat hier is en die wat nie hier is nie, so dra en versorg, dat ons lewens tot U hier op aarde mag geskied. Vergewe ons waar ons afdwaal, Heer, ons bid dit in Christus naam. Amen. Ons sing gesang 309 in die liedboek. Dit is ou gesang 269, strofe 1 en 2 en 3. My lewe bly aan U gewy, O Vader van genade, U rug omhoog my hart en oog, beskerm my teen die kwade. Gesang 309 in die liedboek, dis 269 in die ou boekie, al drie die strofes. Thank you.
die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee.